Hierdie die waatlemoen. My mamma roer skykie. My papa blaas die vlykie. My poetie draai die orrokie. Saai die waatlemoen. Sjoe, Kobus, dit laat my nou so dink aan ons dada op die plaas. Ek kan nie onthou dat jy ooit gehelp het om die sade te plant nie. Geplant het gegroei het nie. Miskien het ons het te vlak geplant. Oh, dit lyk of hierdie sade al kiem het, maar toe verlep hulle weer. Ach nee, Kobus, hulle is sommer heeltemal verdroog. Hierdie tuin het daarom plant in. Ach nee, dis net dorings. Ek kan nie eers een waatlemoenplantjie sien nie. Wat gaan ons doen, Katinks? Ek moet sê, dit lyk jou so sleg, Kobus, maar ons het nog een bedding oor. Kom ons gaan kyk. Oh, wow! Kobus! Kyk net hoe baie plantjies het gegroei. 1, 2, 3. Dis te veel om te tel. Nou, hoe lank is dit vir ons waatlemoen gaan hê? Nie so lang wag nie. Kom ons gaan vra vir ma of ons 'n waatlemoen by die winkel kan gaan koop. Ja! Ah! Dit was nou lekker gewees. Sjoe, Kobus. Ek kan nog steeds nie glo jy het amper 'n hele waatlemoen by jouself geëet nie. Maar ek het nou al heel dag gesit en dink. Het jy geweet dat die boodskap van Jesus ook so saad is? Ons harte is soos grond. Nou maar hoe so, Katinka? Byvoorbeeld, wanneer mense wie se harte soos klipperige grond is, hoor van Jesus, volg hulle hom so rukkie, maar dan draai hulle weg van hom af wanneer slegte goed gebeur. Ah, dis hartseer. Ek weet nie wat ek sonder Jesus sou doen nie. Dit is hartseer, ja. En as jy jou hart soos groot vol dorings is, dan hoor jy wie Jesus is, maar jy laat al die negatiewe stemme en opinies van die wêreld Jesus se stem uitsmoor, net soos daardie dorings. En dan kan jy nie goeie vrugte dra nie. O, en wat van die goeie grond? Want dit is mense wat Jesus se boodskap hoor en dit verstaan. Dan dra hulle sommer dink ek verstaan. So dan saai hulle weer in ander mense se harte. Ja. Wow, Katinka, ek het nog nooit so daaraan gedink nie. Ek hoop my hart bly altyd soos goeie grond. Ek dink daarom dit sal so wees, Kobus. Ons moet net vir God vra dat as ons dorings in ons harte het, dat hy dit moet uitroei. Katinka, dink jy hierdie waatlemoensade wat ek nou so geëet het, sal ook in die goeie grond van my hart groei? Nee, Kobus, ek dink nie dis hoe dit werk nie. Dankie tog. Amper stres ek nou wat ek met daardie waatlemoene gaan moet maak.